Ja, jong. Het is vanaand, is reën buite, het is koud. Jy sien die keers brand nou. Die krag het nou afgegaan. So ek weet nou nie wat nou, nee, is nie Eskom nie. Want aan mekaar wat elke keer wat Eskom nou skuld te gee. En die ander straat is 'n ligte brand en die oorkant het brand, maar ons straat se lig is nou af. So ja, ons moet 'n bietjie sterk wees en maar wag tot die krag eendag aangaan. Ek dink hy sal dan vanaand aangaan, moontlik, want ek is nie baie geworried nie. Want ek weet die in my straat het so hy so skyn oor kan my. Wel jy elektriesien. So hy sal sorg laat die krag aan is, want hy het 'n groot huis, hy het 'n double story. En ons het ook self 'n groot huis, maar hy sal sorg, want ek weet, dat dames en here is altyd, as jy wat jy ken nie, as jy wie jy ken. So al reën het buite kan en dan is dit ook koud en nat. Weet ek, ons gaan lig het vanaand. So don't worry. 'n Saterdag aand vanaand. Hoe lekker Valerina buite kan. So ja, toe vriende. Dis wat ek maar vir julle kan sê. Wees maar sterk. As die krag afgaan by julle, sorg maar dat daar, laat jy ook maar naby elektriesien bly. Of iets in die lyn. Want ons worry nie vir ons nie. Want as hulle nou sê ook, eendag die kind het, op die kind het op die boot gery. En toe die skip besig is om te sink, toe die mense nog op paniek. En dan vra ek my, hoekom het jy nie geworry van die boot wat nog gaat sink nie? Toe sê hy, nee, ek is nie geworry nie. Want my pa is die kaptein van die skip. So ja, ons almal het kapteine. Sien, ons almal het kapteine op ons skepe. So elke huis het sy eie kaptein. So dit is wat ek julle kan sê, wees maar sterk. En of het nog aan, of die skip nog gaat sink op de nood, maar jy glo mos, jou pa is die skipper. Jou pa is eintlik die kaptein van die skip. So solank hy die kaptein is, daar wil my Jan vir jou worry. So vriende, lekker, hou maar lekker, lang, nou lekker naweek. En ons sien mekaar weer in die volgende ene. Ook so maar, as julle my nou weer sien, sal ek kry anders. Kwai.